Asse, ek groet elkeen weer in naam van Jesus Christus. En hoe wonderlik is dit net hier om vanoggend vir jou te kan sê dankie. Net daai woord dankie is die kleinste woordjie, maar weet jy wat, ek dink eerstens Vader God is baie bly. Ek dink ons koning is majesteit is bly. En uit ons harte uit is ons verskriklik dankbaar. En 'n mens wens jy kan meer gee om te wys ons is dankbaar, maar eerstens wil ek vir almal sê wat gebid het, dankie. Dankie dat julle gebid het vir hierdie konferensie. Die tweede ding vir die konferensie wat ek voor dankie wil sê is, dankie vir elke spreker wat gekom het en sy beste Heilige Gees gelei gegee het en binne die reëls van die konferensie dit gedoen het. En ek weet soms was dit moeilik, dit was nie maklik nie, maar julle het volhard tot op die einde toe en nou gaan daar goeie oes wees. Ons dank die Here God vir elkeen van julle. Ons dank die klankmanne, ons dank die worship team, almal, yes, die klank was briljant. Ons het soveel goeie terugvoer oor die klank gekry, prys die Here, ja, praat van klank, dis die das wat jy hoor, en dan aan die ander kant, die worship team het gebrand vir die Here, en ons sê vir julle worship team, baie, baie dankie. Elkeen daai worship team, dankie. Elkeen op die klank, baie dankie. En ons kameraman was beste en uitstekend Louis. Dankie Louis. Dankie vir wat jy gedoen het, ons sien het raak, en ek weet, eendag gaan jy 'n groot kameraman of vir die Here word. Jy is alreeds so uitstekend. Dan wil ons vir almal op die logistieke kant sê, dankie, van die altaarwerkers, die diakens. Ek dink aan elkeen wat moeite gedoen het om die kerk skoon te maak, skoon te hou, wat logisties alles gedoen het, wat gesorg het, dat die stoele altyd netjies weer gepak word en skoon gehou word, wat die kombuis skoon gehou het, elkeen wat betrokke was om die badkamer skoon te hou, dit was opsigtelik, dat selfs dit skoon was, die parkeerterrein, dit het uitgestaan, dankie daarvoor ek, dankie selfs vir die kostalletjies wat daar was, daar is soveel dinge wat ek voor wil dankie sê, en ek is bang ek laat dalk iets uit, maar elke mens wat betrokke was, ek wil vir jou sê dankie, die konferensie se sukses het daarin gelê dat jy bereid was om op te staan, op te daag en dit vir God te doen. En ek waardeer jou, ons waardeer jou. En dan, elkeen wat dit bygewoon het, verskriklik baie dankie dat jy gekom het. Dit was kosbaar en ek dink jy het werklik van Vader God af iets ontvang wat jy nou mee moet hardloop en nou kan jy beweeg tot eer van die Here. Weer eens almal baie dankie Willem, ek dink aan jou ook, ek sonder jou naam uit, jy het baie hard gewerk, die kracht gehardloop in die regte tye, die generator het gehardloop aan die ander kant, wanneer hy moes afwees, was hy af, jy het vroeg in die oggend gekom, breikers kom insit, watertank opgesit, laat daar moet genoeg water wees, Mila, ek wil vir jou vrees, ek dankie sê vir die media was perfect, die media was reg, en dit was ook in plek en tyd, baie dankie, elkeen, en dan die finansiële komitee, dankie, dat ons dit kon nou kon doen, want die kerkse tiende is weer teruggeploeg, kerkse tiende is aangewend vir hierdie saak, en ek eer God daarvoor, dankie Jesus Christus, tot u eer, Here, ons sê vir u die meeste dankie, Heilige Gees, Jesus Christus, Jahwe, Almagtige God, dankie.